Goeiedag, kom ons bid saam. Ons hemelse Vader, ons is opgewonde oor hierdie week wat voorlê, oor dit wat gaan gebeur, vooral rondom hierdie stilte tyd met die thema's wat ons doen. Ons begin hierdie week met 'n nuwe thema, met die lewe van Jakob. Ons het soveel geleer die afgelope tyd uit hierdie Bybelfigure in wie se lewens ons 'n kykie gekry het. Ons sien so daarna uit. Na hierdie volgende een. Dankie dat u ons so lei. Dankie dat ek kan groei in my verhouding met u. Dat ek kan thuis voel saam met hierdie mense, hierdie manne en hierdie vroue wat 'n pad met u geloop het. Here, so loop ek ook 'n pad met u. As ek bewus daarvan dat u elke tree saam met my stap. Lei my hierdie week met hierdie tema rondom die lewe van Jakob en maak my ontvanklik vir dit wat u vir my wil sê. Berei my hart voor, Here. Lei my gedagtes tot eer van u naam. Amen. Ons gaan begin met Jakob. Vandag lees ons in Genesis 25 van vers 21 tot 26. Genesis 25 vers 21. Isak het tot die Here gebid oor sy vrou, want sy was kinderloos. Die Here het sy gebed verhoor en sy vrou Rebekka het swanger geword. Die kinders het in haar teen mekaar gestamp en toe sê sy, waarom gebeur so iets met my? Sy het toe die Here gaan raadpleeg en hy het vir haar gesê, daar is twee nasies in jou, twee volke uit jou sal van mekaar geskei word. Een sal sterker wees as die ander, die oudste sal die jongste dien. Toe Rebekka haar kinders in die wêreld bring, was dit tweelingseentjies. Die eerste is gebore, rooi, vol hare soos 'n vel jas, en hy is Esau genoem. Sy broer is na hom gebore, en die se hand het aan Esau se hakskeen vasgehou. Hy is Jakob genoem. Isak was 60 jaar oud toe hulle gebore is. Tot daar ons skriflesing. Alhoewel Abraham die vader van gelowiges genoem word, is Jakob die vader van die Joodse ras. Was hy 'n tipiese Jood? Ons lees in Jesaja 44 vers 5. Die een sal sê, ek behoort aan die Here en homself 'n nakomeling van Jakob noem. Insig in die lewe van Jakob gee insig in die geskiedenis van die Joodse volk. Soos 'n tipiese Jood was hy die mees suksesvolle planmaker, die Engelse woordjie schemer van sy tyd. Soos 'n tipiese Jood het hy 'n diepe spiritualiteit en 'n versienende geloof. Soos die Jode bring hy die grootste deel van sy lewe in ballingskap deur en is hy onvervreembaar geheg aan die beloofde land. Daar is soveel aspekte van Jakob se lewe wat ook in ons lewens duidelik gesien kan word. Wanneer ons na sy lewe kyk en ons sien sy mislukkings raak, dan raak dit ons harte. Hy bevoordeel homself toe sy broer honger was. Hy bedrieg sy pa. Hy bedrieg vir Laban. Hy probeer homself uit die moeilikheid koop met sy broer. Hy is gemeen, hy is kreatief en hy het swak oomblikke. Maar ons sien ook sy ambisies raak. Ons het ook drome wanneer ons die huis verlaat. Ons is ook bereid om hard te werk. Ons voel ook soms soos vreemdelinge op die aarde. Ons erken ook dat God ons van geboorte af versorg. Ons lees in Genesis 48 vers 15, die God wat vir my van geboorte af tot nou toe gesorg het, sê Jakob. En ons lees in Genesis 49 vers 18, dat hy op God se redding wag, net soos ons. Sy hartseer raak ook ons harte aan. In elke lewe is daar 'n oomblik waar ons die huis moet verlaat om alleen voort te gaan. Ons maak met moeite 'n bestaan. Ons het 'n swik en loop mank as gevolg van 'n aaklige ondervinding.
Ons voel soms soos Jakob in Genesis 47 vers 9 uitgeroep het, ek is nou al 130 jare vreemdeling hier op aarde. In vergelijking met die van my voorvaders is dit maar min en my levensjare was vol zwaar kry. Toch sien ons in Jakob dat God om lief gehad het. Maleagi 1 vers 2, ek het julle lief, sê die Here, maar julle vra, hoe het u ons lief? Esau was toch Jakob se broer, sê die Here, toch het ek vir Jakob lief gehad en vir Esau gehad. In Romeine 9 vers 11, die besluit is op gegrond op die uitverkiesing. Het hang dus nie af van wat een mens doen nie, maar van hom wat jou roep. Hier die liefde van God vir Jakob was so sterk, dat sy liefde vir Esau vergelyk het met haat. God het nie Esau gehaat nie, hy het Esau lief gehaat, maar sy liefde vir Jakob was so sterk, so veel sterker, dat sy liefde vir Esau vergelyk kan word met haat. Jakob se lewe gee vir ons 'n kykie op die uitverkiesingsleer. In Jakob se geval verwys dit na die lewenstaak wat hy moet verrig. Hy is nie verkies ter wille van homself of ter wille van sy eie toekoms nie, maar ter wille van sy nageslag. Net in hierdie paar minute het ons 'n hele paar aspekte in Jakob se lewe raak gesien wat op ons van toepassing is, op my en op jou. Kom ons bid die Here dat hy in hierdie week dit vir my sal uitwys, vir jou sal uitwys, wat hy wil hê ons nou op moet fokus, sodat ons kan groei in ons verhouding met hom. Amen. Kom ons bid saam. Here, dankie vir iemand soos Jakob, wie se lewensgeskiedenis vir ons opgeteken is in die woord. Dankie dat ons dit kan lees, dat ons daaruit kan leer. Dankie Here vir hierdie oomblikke, waarin ek so stil kan word rondom die woord, waarin u met soveel liefde ook teenoor my, met my praat, my vorm. Baie dankie Here, u is goed vir my. Ek sal aanhou getuig van u liefde. Amen. Ons glo in U alleen, saamgebring deur U woord, versamel deur U gees, beskerm en versorg. Jesus is die Heer, aan U kom toe. Jesus Christus is die Heer.